Hallo maats. Hallo julle. Ha, ha. Julle onthou mos ek is eintlik 'n Amerikaner, nee. Ja, 'n Amerikaner. Ja, 'n Amerikaner. Ek was 'n Amerikaner. En nou, Friedel, nee, ek is 'n Suid-Afrikaner, ek is 'n boertjie, 'n boertjie. Ja, nou is ek dit. Ja, ek kan eers nie onthou hoe is dit om 'n Amerikaner te wees nie. Ja, maat, as 'n mens lank weg is uit 'n situasie uit, dan verander 'n mens heeltemal. Ja, geheel en al. Ja, oom Paulus skryf daarvan in Romeine 8. In Romeine 8 sê hy Amerikaners word Suid-Afrikaners. Nee. Hy sê sondige mense, ja, word kinders van God. Huh? Dit klink awesome. Ja, en weet jy wat nog? Nee, wat sê hy nog daar? Hy sê, binne in ons roep die Heilige Gees. Ja, wat roep hy? Hy roep Vader, liewe Vader. Ja, regtig. Ja, hy sê Abba. Ja, Abba Vader. Nee, hy roep dit hier binne in my. Ja. En so word ons deel van 'n nuwe familie. 'n Nuwe familie. Nou ek like dit, hoor, want ek like my nuwe familie. Ja, en jy en die maats is ook nou familie. Huh? Is ons nou broers en susters? Ek en die maats, huh? Is dit so? Ja, dis wonderlik. So julle moet na my kyk, hoor. Ja, dis waar. Hulle moet na jou kyk, maar jy moet ook na hulle kyk en jy moet hulle help. Huh? Werk dit andersom ook? Ja. Want sien Friedel, ja, dis wat die Heilige Gees doen wat hier binne in ons bly. Wat doen hy? Wat doen hy, hè? Hy bind ons so aan mekaar, ja. En hy wil graag deur ons aan die ander ouens raak. Ja, so hy wil ons gedryk, nee. Ja, so word ons familie van mekaar, maats, sodat ons mekaar kan help en bystaan. Ja, ons moet mekaar help en bystaan, ja. Huh, en die Gees is hier binne in ons. Ja, hy doen al hierdie goed. Kom ons bid saam. Heilige Gees, dankie dat ons familie kan wees. Amen. Amen. Huh, ek en jy is familie. Huh, ek het al vergeet hoe is dit om 'n Amerikaner te wees, want ek like hierdie nuwe familie. Presies net so, maats. Mooi bly hoor. Tada. Bye julle.